Ja, gut, ich sogar unsere Verteidigung gefahren. Wie kommen Sie da in den Investitionen nicht genug mitzunehmen, da da eine Zunahme ist in die Verbrauchsbestätigung von Haushaltung? Na, um das zu verteidigen, kann ich auch uns Vergleichungs für unser Modell hier schreiben. Und sie hat uns überwiegend vorwaarde. Frage, die totale Frage sind like an die Flak von Produktion und Inkomen. Die totale Frage bepaalt die totale Produktion und Inkomen. Ons totale vraag bestaan uit verbruiksbesteding plus investeringsbesteding plus overheidsbesteding. As ons nou ons verbruiksverhouding kyk of ons gedragsvergelyking per huishoudings is verbruiksbesteding is gelyk aan autonome verbruiksbesteding plus klein C grensverbruiksgeneigtheid inkome. Ons investeringsfunksie is autonoom. G is autonoom. En belasting is ook autonoom. En die vraag is nou, wat gebeur hier as daar 'n toename is in die investeringsbesteding? Dit kan wees dat daar meer vertroue in die toekoms is deur firmas en sodoende styg investeringsbesteding. Naarmate investeringsbesteding styg, is daar dan 'n toename in die totale vraag in die ekonomie. Soos wat totale vraag styg, so styg totale inkome in die ekonomie. En nou, omrede totale inkome en produksie in die ekonomie styg, kry ons dus 'n toename in die verbruiksbesteding van huishouding. So mens kan die verwantskap opsom deur te sê, indien investeringsbesteding toeneem, neem die totale vraag in die ekonomie toe, neem die vlak van inkome produksie toe, neem die verbruiksbesteding toe. En hierdie is natuurlik die hele vermenigvuldigersproses wat aan die gang is.